die evangeliebediening van die koninkryk van jou. En met begeerte wil ons het graag aanpak, dink en doen. Ons vergaderingkie is my vrou Cornelia. Goeiemôre. En my ouseun Manie is hier by my. Goeiemôre. En ons pak saam die traktaatjie aan, deur om te lees en maar 'n bietjie verduidelik rondom die belangrike punte. Die enige wat ons nog gaan doen is die verskillende gelowe, die afgode, die afgode flankeerdryf eintlik is dit die woorde wat ons wil hê. Tans, ons noem het natuurlijk ook alle glories, is glories, althans, is om te sê, dit is klomp geloof, wat is nou, ek glo in alles, weet. Ek gaan vandag na die kerk toe, en ek gaan vandag na die kerk toe. As het is dit die een wat basis hulle glo, dat nie een van die geloof is eindelijk reg, 100% reg. Ja, dis ook nie kan rondspring en flarder. Gelukkig, yeah. Ons behoort nie in een van die geloof nie. Yeah. Want ons behoort in geen geloof nie. Want nergens in die ganse skrif sê jy lees, dat ons aan hun geloof moet behoort nie. Maar die interessante ding is, wat ek moet sê, is ek het te doen met iemand wat ook so geloof het. Hulle glo alles het 'n bietjie waarheid in, maar nie een van hulle is 100% reg. Ja, ja. Maar dit sê hulle vir my, soos hulle wil graag direct my antwoorde hê die situasie. Want ja. Dit soek iemand 100% eerlik en ding is gesê, nie om praatjies praat. Toe kom ons lees bietjie. So, alle groei, allegories, dat ek nou die naam recht krijg, allegories, het nie die, of een begindatum of een stichtingsdatum nie, want daar is geen geskiedenis om na te speur oor die ontstaan van die stig, of die stichter nie, behalwe Satan, wat homself nie een God of die een God vir allemaal gemaakt het, met ander woord daai, wat hy nou net van gepraat is, van allemaal geloof, of een bietjie van allemaal is ons nou reg geëet, of wat ek sê, allemaal is ons nou welkom. So wat wel gesê kan word, oor die godsdienstige tradities, is dat het wel sy oorsprong in die Indiese subcontinent gehad het. Baie belangrik, want hy van die erde wat hulle sê oudste geloof. Ja. Reg. Sommige kerke, baie sal nou sê, dit is Judaïsme. Nee, dit is nie. Dit is die Hindoeïsme. Ja. In elk geval, sommige kerke, soos die apostoliese kerk, verklaar dat hulle gemeentelede in alle glorie leer. Want die skrif, volgens hulle, kan, of moet ek moeilijk, en ek sê mag, nie letterlik geïnterpreteer word nie. So kan jy ook in enige kerk ingaan en verskillende embleme, beelde of skrifte kry oor allegories. So die apostoliese, die apostoliese geloof en haar sisters, die apostoliese kerke en haar kloeters en haar sisters, of die Rooms-Katolieke enzovoorts. So die 1933-53 skrif, of die King James 1611 aan die ander kant word gedeeltelik geïnterpreteer om plek te maak vir alle glorie. Maar hulle het heel wat probleme om dit te regverdig, en hakkies noem ek hier so, onder andere met Yahusha se besoek op aarde, daar hulle het so bykie een moeilikheid begin te kry daar vanaf verder. So, die groot verwarring, die vashou in alle glorie, is die aanskouwing van hulle God. Met andere woorde, materialisme. Ek wil hom sien, ek wil hom voet, ek wil hom vat, weet. Hulle kan nou hulle vader, seun en maagod in aanskouwing verbeeld en aanbid. Alle met anhoore mooi prachtige beeld. Die moeder Maria met die klein babiekie, met anhoore Semiramis met die klein babiekie wat Thomas is. So alle glorie, mythologie met anhoore, het een vaderlike god met een vrou, ma en een seun wat varieer van volk tot volk. Vat bijvoorbeeld hindoeïsme, atheïsme, islam, jodendom, apostolie en die Rooms-Katolieke met haar sisters, wat ons nog net gesê het, is in der waarheid in die religie, een geloof op met ander woorde, of een occult op sigself wat in een systeem afdoeng tot in een leefwijse oorleving. Occult, wat ons sê, occult is die iets wat weggesteek is in die sig. Ja. Reg. Hulle motto is, allemaal is welkom. Wie sy motto is dit? Dit is die wereldheerskappij, met ander woorde, nie? Allemaal is welkom. Het sy aan wat geloof, volk of kultuur jy aan behoort. Hulle kom meer militant voor teen die wat teen hulle is. Hulle sê en glo dat
die grootste probleem op aarde is die wat hulle self afsonder. Ons praat van die Israelite in besonder, of die Saksers, en geen God, wat hulle oor een vader aanbid nie. Niemand. So, hulle gevoel, of hulle doel, is dat hulle deurbraak daar sal wees, as hulle die Israelvolk kan dood, sodat die wêreld nie deur hulle beïnvloed kon word nie. Ons lees en bevestig in Jesaja 10 vers 19 tot 22, waar die probleem duidelik vir ons uitgewys word. Kom ons kyk na een geval wat nou in die krop van baie allegoriste sit. In 1896 is in een kap of een kliptafel, wil ek niks sê, genaamd Myrna Stella. Myrnef speelde Stella, ontdek dier Flinders Petrie. Hy het die Stella, ons praat van die Myrnef, die klip, die, of is een marmer klip, al gaan we op sê, bestuur dier een baie belangrike ontdekking op die tafel gevind. Met andere met die ontdekking had het bestuur ding opgegrawe of iwers in die handen gekry. In elk geval, die Egyptiese kliptafel was dier Myrm, dis waar die naam en die vanaf kom, per Myrnefa, praat ek reg, of ta, Myrnefa, en Ramses die derde laat skrywe. So Ramses die derde was die kleinseen van Ramses die grote, en Ramses die grote was die een wat met Moses te doen was, en wat die 10 pla moes verduur het, met alle wat die farao tydperk toe Moses daar draai gemaak het. Met sy met die volk. Ja. So hy was die farao wat sy eersgebore seun verloor het en so ook sy manskappe in die Rooi See. Met die wrok in die Egiptiese volk het hulle voortdurend gesoek om die Israeliete uit te moor. Ramses die derde het gepronk oor sy wens toe hy die Israeliete gedood het. Op die kliptafel noem hy dat hy en sy manskappe na die weste die volkere verower het en so ook na die ooste waar hy die Israeliete verbrysel het. Hy was so trots op homself dat daar geen saad van hulle meer oor was nie en gevoel dat dit so beskryf moet word op die stella. So in die hakies noem ek die kliptafel is gedateerd 1208 voor ons Messias en is in bewaring in die museum in Engeland. O oh, nee, pardon, ons is in Egypte, Cairo, dit waar die klip. Hey, wacht, ons kan reis toe. Ons kan bekeer draai gemaal gaan so. Dan gaan ze een paar dag vat om uit te kom, is ok. So die stelle lede haas op. So daar is heel wat onder ander onderdekkings deur die allergeloe manne waarvan die internet baie van hulle ontdekking deurgee. Daar is baie van hulle ontdekkings wat uitwys dat daar wel een volk was met die naam Israel. Dit is nou duidelik vir ons daar gesê op die klipstafel of die klipblad. Ja. Tafel natuurlijk. En dat hulle nie veel gesteer het aan veel goederei nie en nie weens hulle hemelse heerser. So kan ons van baie oorloë lees waar die ander volkere die Israel wil uitwis weens hulle afgesonderheid. Maar toe kom haar Satan met sy listigheid om die volk te nooi om sy gode te gebruik. Ja. Nou wat gee dit vir jou nog 'n indikasie? Gee dit ook hier, kom het hier baie af na die boervolk toe nie? Ja. Baie selle nie? Ja. So, afgode flankeerderij. Om met afgode te flankeer, het so algemeen geword dat dit nie meer as verkeerd beskou word nie. Daai wat jy oor leen bly vertel het, op ons vandag word die leen mos nou maar die waarheid. So wat gedoen word is eenvoudig. Koppel dit net aan die Christelikheid en sien daar, dit is nie meer verkeerd nie. In die 7de gebod staan, jy mag nie verbaster nie. Die boodskap in die skrif het 'n dubbele doelstelling. Ek wil amper sê 'n dubbele bevestiging oor 'n uitspraak, soos bijvoorbeeld verbastering. Verbastering beteken dat jy nie jou bloed mag vermeng
met ander volke nie. Baie sê, nou ja, sien, julle is basters, omrede julle onder mekaar trou, met ander woorde, Duitsers, Fransers, Engeland, Nederland, enzovoorts. Dit is goed om te sê, ek vat een skaap uit Kraddock uit, en ek vat hom na Kom skaap ons kyk, Kaapstad. Want ek het een voorbeeld hier so gesê, wat die onkunde nie verstaan, of die onkundiges manne nie verstaan nie, is dat daar 12 stamme van Israel is, en waarvan hulle reg oor die wêreld bly, en toch biologies mekaar aan mekaar geweef is. Ons praat van Amerika, Suid-Afrika natuurlijk, Amerika, Australië, Kanada, Europa en self in Rusland waar die ons mense woon en bly. So kom ons kyk na een voorbeeld wat soos jy nou terecht genoem het. In Kraddock kry ek 'n koedebol en merk om fisies dat hy van Kraddock afkom. Ek vat hom na Jansenwil en laat hom vry tussen een klomp Jansenwil koedoekies loop. Hy kom al by die Jansenwil koedoes, en sê vir hulle, die sê maar vir hy, vir sy mate, sê, ek is 'n Jansenwiller en julle. So met ander woord, hy maak kennis met die selle koedoes op Jansenwil. So nou vraag ek, daar gaan, nou wat gaan nou daar gebeur? Ek bedoel, dit gaan ons nou paar en sovoorts. Wat gaan nou daar gebeur? Gaan daar klein olifantjies of blesbokke gebore word omrede hy nou van Kraddock af of van Jansenwil afkom? En of klein, of gaan het nou klein koedoe kalfies wees? Met ander woorde, koedoe kom by my koedoe, een kom verskillende plekke en dorpe af, kom by mekaar, dit gaan ons nie olifantjies wees nie, dit gaan ons koedoe kalfies wees. Ja, so, ons as Europees, wat oor die wêreld versprei het, behoort aan dieselfde kudde. Met ander woorde, die broers, die 12 stamme, het onder mekaar getrou, maar nie met ander rasse en volkere nie. Soos ek net vanaf die kudde situasie het, want ek praat met iemand om te sê, want ek moet nou, iewerskielik, is ons nou een probleem het, nou moet ons na die kerk toe gaan, ons moet nou laat die man oor ons bid, en ons moet daar oor, ons moet oor ons te heen gaan om vir geneesing. Toe sê ek vir die man, sê ek nee, ons behoort aan hun kuddekie, en die geneesing lê in daar die kuddekie. So met ander, ons gaan nie oor so eenskrik uit die kudde gaan om geneesing te kunnen ontvang nie. Nee. Nou moet jy ander kuddes toe gaan om die geneesing te ontvang. Een ander soort, met ander woorde, olifante, blesbokke, ons kan ons nie so toe gaan nie. Dit werk nie so nie. Jy bly by jou selle kudde en daar moet jy geneesing ontvang. Jahwe het na sy kudde toe gekom. Hy het nie na ander volkere toe gegaan nie. Hy het na die kudde toe gekom, die uitverkore volk. Ons noem onszelf die Saksers of die Israelite. So, hulle is dus nog steeds Israelite, wat dieselfde stamvader het, want we praat van Abraham, Isaac en Jacob. Hy kan bijvoorbeeld jou stamboom ondersoek, of jy kan natuurlijk jou stamboom ondersoek, en terug herlei met jou van alleenlik. Met ander woorde, baie mense vraag me bijvoorbeeld, maar hoe gaan ek nou weet? Dan sê ek, want jy gaan een baie groot deel van jou geskiedenis of die stamboom kan achtervolg, net dier jou van. Ja. Vat jou van terug, die mannelike natuurlijk van, want die vrou blim is al van verloor. Ja. So jy kan die mannelike van, die manse van vat, jy kan hom hier toe wel terugtrek. Waar jou jode die teenoorgestelde doen, om die vrouwelike te doen. Die ma van, die ma van, die ma van, dit is baie moeilik, dit is eindelijk maar onmoontlik. Dit is aspris, doen hulle dit, om dit onmoontlik te maak. Ja. Maar toch is ons dit kan ons dit baie makkelijk doen, net deur ons van, om ons een baie goeie ruggraat, een ruglijn na te gee. So as jy van nature donker is, van vel, het jy een probleem, en as jy joodse haaknees het, het jy een probleem, as een perd by een donkie gewees het, kry jy wat? Een muil. Met ander woorde, jy kry, wat, en een muil kan in elk geval die voortplant in jou, hy stil jou. Ek weet nie wat al een soort baster is wat eindelijk kan voorplant, behalwe dit nie een hond, want dit is hond. Nee, as ja, kom ons los, maar daar nie te veel praat oor, want dit is bietjie stuif, ons wil eerst goed deurwerk. So, nou die volgende bevestiging oor verbastering is geloof. Nergens in die skrif sal jy lees dat die Israeliet aan een geloof moet behoort nie. Daar staan nie bijvoorbeeld NG Kerk, AGS of iets naart nie. So daar staan ook nie dat ander geloof na die Israelite te kan kom of al kompromie met hulle sluit om ook een Israeliet, en dan een biologische Israeliet te kan word nie. Hoe kan hulle bijvoorbeeld een Sakser word?
as die bloedlyn die hele tyd daar vir jou 100% deurgegee word, nou hoe kan hy dan 'n fisiese een word? Nee, hulle moet nog geestelik gedoen word het. Ja. Asseblief. So om 'n Israeliet in been en vlees te wil wees, beteken nie dat ek nou in die land Israel moet woon nie. Met ander woorde, dit is die 12 stamme of hoe. Met ander woorde, kan ek ook sê daar is iemand, Adam het daar gesê vlees my vlees, been vir my been. Nou ja, hier kom 'n koelie aangestap na hom toe. Hier kom iets anders na hom toe aangestap. Nou gaan hy kan hy self sê? Nee. Kan dit ook nou vlees vlees en been been wees? Nee. Reg. Om 'n Israeliet in been en vlees te wil wees, beteken nie dat wat ek het ook net gelees, ons as 'n boervolk aan die suidpunt van Afrika, ons praat van Israeliete, woon ook reg oor die wêreld, waarvan ons tussen die ander stamme woon, of mag woon, en trou onder hulle. Ons moet net wegbly van heiden en sy gelowe. Want dan, sodra ons dit doen, dan verbaster jy. So, ons mag aan geen kerk, sinagoge, tempel, ensovoorts behoort nie, want dit is die heidenvolkere se gewoontes. Deuteronomium 4 vers 19 tot bevestiging. Ja. So kom ons kyk na tussen die heiden gelowe. Dit is net die doodmaak hierso. Want die plaas. En ons pos. So ons kyk nou gou net die flankeerdery. Eerste punt. Die flankering met die vis, kruis, die PX, die kundalini, die swastika ensovoorts. In Deuteronomium lees ons in Deuteronomium 8 vers 19. Maar as jy nogtans ja jou skepper is skepper ja, jou skepper vergeet en agter ander gode aanloop en hulle dien en voor hulle neerbuig dan verseker sy ek julle vandag. Seker? Wat? Dan verseker ek julle vandag dat julle sekerlik sal omkom. Doodgang doodgemaak word. Ja. Die tweede punt is die flankering met die paasbolletjies en die kersbome. Dit doen hom sê in die vers 3. Ander gode gaan dien voor hulle neerbuig nie. En voor die son of die maan of die hele leer van die hemel. Wat ek nie beveel het nie. Derde punt. Die flankering met die moeder Maria en die Jesus. Exodus. Exodus 4 vers 17. Jy mag vir jou geen gegote gode maak nie. Die vierde punt. Die flankering om 'n kompromie te sluit. Twee koning, kronika, ja. 16 vers 7. Omdat u op die koning van Aram gesteun en nie op jou u skepper gesteun het nie. Daarom het die leer van die koning van Aram uit u hand. Vyfde punt, die flankering met obeliske, son, maan en sterre. Dit noem in 5 vers 7. Jy mag geen ander gode van my aangesig hê nie. Die sesde punt is die flankering met die Christelike geloof, Boeddhisme, Hindoeïsme, Moslem ensovoorts. Deuteronomium 6 vers 14. Julle mag nie agter ander gode aanloop uit die gode van die volk wat rondom hulle is nie. Sewende punt, die flankering met die klip, steen en hout. 1 Johannes. 1 Johannes 5 vers 21. My kinders bewaar jouself van die afgode. Amen. Die flankering deur die geluksbringers, om geluksbringers te maak. Jesaja 42 vers 17. Maar die wat op die gesnede beelde vertrou, wat aan gegote beelde sê, julle is ons gode, die sal agteruitwyk, diep beskaam staan. Negende punt, die flankering tot beskerming. Rigters 6 vers 10. Waar was ek nou? Is hy? En ek het aan julle gesê, ek is ja julle skepper, julle mag die gode van die Amorite in wie se land hulle woon nie vrees nie. Maar julle het nie na my stem geluister nie. Tiende punt, die flankering met die Here naam en Jesus en die God. Exodus 23 vers 13. En in alles wat ek julle gesê het, moet julle in ag neem. In die naam van ander gode mag julle nie vermeld nie. Dit mag uit jou mond nie gehoor word nie. Was hy. Elfde punt, die flankering met kerke en gelowe. Exodus. Exodus 34 vers 15. Sluit toch nie in verbond met die inwoner van die land nie, as hulle agter hulle gode aanhoreer en aan hulle gode offer, sal hy jou uitnooi en jy sal van sy offer eet. 12de punt, die flankering met die Romeins-Katolieke AGS, APK, NG Kerk ensovoorts. Deuteronomium 31 vers 16.
Toe sê Jahwe vir Moses, kyk, jy ontslaap met jou vaders en hierdie volk sal opstaan en hulle sal die vreemde gode van die land waarin hulle gaan in sy midde agterna hoereer en my verlaat en my verbond verbreek wat ek met hulle gemaak het. 13de punt, die flankering met die vrymeslaars, broederbonders ensovoorts, rigters. Na hulle rigters het hulle echter ook nie geluister nie, maar achter ander gode aangehoreer en hulle daarvoor neergebuig. Gou het hulle afgewyk van die weg van hulle vaders, bewandel het in gehoorsaamheid aan die gebooie van Jah. So het hulle nie gedoen nie. Tot bevestiging spreek. Bevestiging spreek 6 vers 13. 14de punt, die flankering met die sterre voorspelling, van kolstisme, voorvadergeeste enzovoorts. Maak jy nie gewend aan die weg, ja, Jeremia 10 vers 2. Sisse ja, maak jy nie gewend aan die weg van die heidene nie, en skrik nie vir die tekens van die hemel, omdat die heidene daarvoor skrik nie. Ja. Die 15de punt, die flankering van die pausdom, met hulle Maria en Petrus en Dagon en die vis, die kruis en die opblisk. Exodus 23 vers 24, jy mag jy voor hulle gode nie neerbuig en hulle nie dien nie. Ook mag jy nie doen na hulle werke nie, maar jy moet hulle heeltemal afbreek en hulle klipwilare kort en klein slaan. 16de punt, die flankering achterna ander gode, ons praat nou van die Indiërs, die Japanese, Chinese, Jode en die Swart Afrikaners, ons achter hulle gode aan te hardloop. Exodus 23 vers 33, hulle mag in jou land nie woon nie, omdat hulle jou nie verlei om teen my wetsoortreders te word nie, want jy sal hulle gode dien, ja, dit sal vir jou een sterk wees. Ja, die 17de punt, die flankering met Christendom, wat is wat die hele aarde maar onder sy juk het, Jodendom, Yoga, Kundalini ensovoorts. Deuteronomium 7. Mense nie al hierdie yoga. Ja, almal doen yoga. Ja, ja. En dit is hierdie geloof wat ons nou genoem het, is die hele aarde is besmet met dit. Ja. Alright. Deuteronomium 7 vers 16. En jy sal al die volke verteer wat ja jou skepper aan jou oorgee. Jou oog mag hulle nie verskoon nie en jy mag hulle gode nie dien nie, want dit sal vir jou een struik wees. Hoor julle dit? Dit is een groot struik reg oor die aarde. 18de punt, die flankering met die Jabulon. Nou Jabulon is die vrymeslaars se god, of se opperhoof en heerser. God. Mitra, Allah en Zeus, Deuteronomium 11, 16. Neem julle in acht dat julle hart nie verlei word nie, so dat julle afwyk en ander gode dien en voor hulle neerbuig. Hoor al. 19de punt, die flankering van, ons praat nou van vrymeselarij, sonaanbidding ensovoorts, Deuteronomium 13 vers 13. Deegniet het by jou opgetree en die inwoners van die hele stad verlei deur te sê, laat ons gaan en ander gode dien, wat julle nie geken het nie. 20, die flankering, ons praat nou van Nimrod, Semiramis en Tammuz, die drie kop koning, wat ons wel altyd van het, die drie eenheid. Rigters 2 vers 3, so sê ek dan ook, ek sal hulle nie voor julle uit verdrywe nie, so dat hulle vyande vir julle sal wees, en hulle gode in strik vir julle. Hoor julle? Daai is basis een frustreerde manier om te sê, soos, ja. Kijk eens, ek het al so baie gedoen, hierdie keer julle eie probleem nie. Ja, ek het nou genoeg gehad. Die 21 laatste ene punt dat ek aangeraak het is om te sê die flankering met die slang, honde, katte, beeste ensovoorts. Leviticus 11 vers 44, want ek is ja julle skepper, toon dan dat julle rein is en wees rein, want ek is rein. Daarom verontreinig julle self nie deur enige ongedierte dat op die aarde kruip nie. 1 Petrus 1 vers 15, maar soos hy wat julle geroep het, rein is, moet julle ook in julle lewenswandel rein word. Omdat daar geskrywe is, wees rein, want ek is rein. Halleluja. Nou gaan jy redelike stuk nou lees ons. Ja. Dat is van Jesaja af en verder. Ja, en is redelike stukkie. Oké. Jesaja 42 vers 8. Ek is ja, dit is my naam. My eer sal ek aan geen ander gee. Of ook my lof aan die gesnede beelde nie. Exodus 2 vers 5.
Jy mag jy voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, ja, jou skepper, is jou loose skepper, wat die misdaad van die vaders opsoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. Jeremia 16 vers 11 en 12, tot bevestiging. En nou lees ek in 1 Salomo, Samuel 12 vers 21. En jylle mag nie afwyk nie, want dan gaan jylle achter nietige afgode aan, wat nie kan help of red nie, omdat hulle nietigheid is. Ek meen, dat laat my nou weer denk aan die tyd soos die, was Moses gewees? Ja. Wat Moses pa sy goeie stuk gekap? Nee, nie Moses nie. Abraham, sy beeldigste gekap. Sy pa sy beeldigste gekap, so was hy gewees. En dan Gideon ook. Maar so interessant, sy sê, was hy gewees. Hy kan niks doen nie, hy sit 'n klip, soos jy dit self gesê. Dit in Hoekom 8 vers 19. Maar as jy nogtans ja, jou skepper vergeet en achter ander gode aanloop en hulle dien en voor hulle neerbuig, dan verseker ek julle vandag dat julle sekerlik sal omkom. Jeremia 8 vers 15. Nogtans het my volk my vergeet. Hulle laat rook opgaan van nietige afgode. Die het hulle laat struikel op al hulle weer, op die ou paaie om te loop op sy paaie, 'n ongemaakte pad. Jeremia 16 vers 11. Sê, omdat julle vaders my verlaat het, spreek ja en achter ander gode aangeloop en hulle gedien en hulle daarvoor neergebuig het, maar my verlaat het en my wet nie gehou het nie. Jeremia 6 vers 12. En julle nog erger gehandel het as julle vaders, want kyk, julle wandel elkeen na die verhardheid van sy bose hart en na my nie te luister nie. Psalm 106 34 vers 35 tot bevestiging. Ja, so kom ons kyk na wetend en onwetende flankeerdery in jou of ons alledaagse lewe. Right. Vandat jy wakker word in die oggend tot wanneer jy weer gaan slaap, is dit skrikwekkend om al die oorweldigende kultiese goeters rondom jou te kan sien. Stel jy nou voor, jy het geslaap in slaapklere wat vol kultiese tekens is, en dit sluit jou kombers of laken in. Jou tandenborsel, hareborsel, waslap en handdoek is ook besmet met tekens. Jou skoene en seilskoene het jou en jou hemp, wat ek wil kan sê, het embleme op wat nie daar hoort nie. Die oggendpap se boks het die halal teken op en so ook die suiker en koffie wat jy drink. Die blikke en goeder wat jy het. So die prente wat teen jou huismuur hang is vol oosterse gode. Die losstaande beelde wat in by jou wat ek hier so sê, wat ek was, die losstaande beelde wat jy by die winkel uitgesoek het, pronk op die vloer, en so ook die wat jy op straat gekoop het, is vol voorvadergeeste van Swart-Afrika of Asiërs se gode. Jy klim in jou motor voertuig en iets hang aan die triespiel wat daar nie hoort nie. Die muziek op die radio is so lastelik as wat jy kan kom, dan praat ons nie eers oor die verleidelike seksliedere wat hulle die hele tyd sing nie. Want Suid-Afrika is die laaste wat ingekom het en hulle het sommer oorgevat om die slegste daarvan te word, in elk geval. Van vertrekpunt tot by die werk is oral langs die pad advertensieborde wat vol kaal vrouens is en waarvan die helfte vol swartmans met fit vrouens is. So moet ek nog verder gaan om te sê hoe ingekleerd die wêreld daar buite is van okkultisme? Nee, die wêreld is maar 'n rowwe plek al buite. So, kom ons kyk na 'n klein groepie gode wat op TV, rekenaars en films is. Hier kom Manie nou hier redelik sterk na vore, want jy is redelik gekend in daai. Nee, ja. So, die Griekse god Zeus, seun van Kronos, die Griekse god Horus, seun van Osiris, was die Egiptiese nou, kies tog. Osiris, Dionysus, seun van Zeus, Tammuz, seun van Nimrod, Thor, die seun van Odin, Mitra, Attis, Krishna, Amon-Ra
Helios, Ishtar, Drakon, Dagon. of Dagon, beeld, beeld Sabab. van, of nee, Beelzebub, ja, Astarte, Diana, nou, wat is dat? Anubis. Anubis, Hades, Hermes, Pan, Poseidon, en nog vele meer. Interessante ding, die laatste paar is omtrent allemaal Griekse goede, behalve van Anubis. Diana, Hades, Hermes, Pan, Poseidon, alles allemaal Grieks. Alsjeblieft. Ons gaan eerst aanmaan, he. Die traptaak is so lang. Verstaan jy my, sien? Is amper klaar, maar kyk. Is amper klaar. So nou met die toedrag sit ons met baie vrae, soos bijvoorbeeld, waar kom al die gode vandaan en hoekom bestaan hulle nog tot vandag? Dit is interessant hoor. Ek wil kyk hoe voel, ons praat van, een hele paar duisend jaar wil ek in pas sê. En het bestaan nog steeds. Toe Jahusha ons kon besoek het op aarde, het hy gesekere opdragte gegeef wat ons as disciples moet doen en nie moet doen nie. Hy het sy disciples, soos ons, met ons vandag, wat ook deel maak van die discipleskap, gewaarsku dat hulle nie na sekere volke toe mag gaan om die evangelie van die koninkryk te verkondig nie, want hulle sal daar geen disciples vir om daar kan maak nie. Die uitverkore is weg van daar die basters onder hulle. Weghou van Semiramis, en Tammus en high class van dinge. So, weghou van die Samaritane, weg van die Fariseers, die skrifgeleerdes, weghou van die Jode, wat nie Judeers was nie. So, Jahusha het duidelijk gesê, kyk man, jylle hoort nie daar, jylle hoort nie daar nie, jylle mag nie soen doen nie. So is hulle ook weghou van die Oosterse volker af, weg van die Babyloniërs, Asiërs, Indiërs, Chinese en Japanese. Hulle was slechts soos Petrus onder die heidene, hulle mag slechts soos in Petrus onder die heidene gaan werk om te soek na die uitverkore broers wat deel uitmaak aan die uitverkore bloedlijn. Wat ek hier so net een lijntje moet trek, ek ons nou net gesê, al die klomp Asiërs en Babyloniërs en wat so kan. Petrus is slechts gestuur na die gebied wat wel hulle eie gebied was. Ja. Want ons kry Sem, Gam en Jafet. En Jafet was die een wat welkom was in die tent van die Semiete. Ja. So die Semiete was besig hieronder met die kom ek sê die Israelite, die Saksers. Hulle was nou doenig ons nou gewees, en Jahusha het kon werk met hulle, en kon werkskaf onder en toe sê, right, nou wat nou gebeur, nou gaan julle onder daar die woongebied waar julle wel gewoon het, waar die heiden, die vark, die bees, die bok, en alles wat daai laken was, gaan nou tussen hulle in, en gaan soek nou die uitverkores, en gaan gee die waarheid vir hulle. Ja. Hy het nie na Japanese toe gestuur, Chinese toe gestuur, hy het nie na ander volkere, op ander plekke na toe gestuur, hy het 100% gestuur na die Europeers, na die Europese lande toe, waar hulle eie lande was, waar die dinge so op ondag gegaan het, die Saksers, wil ek nou sê, die Saksiens. Ja, as mens kyk na hulle loop, soos hulle deurgegaan het, die Anglo-Saksens. Hulle baie kwaad geraak van mekaar na rukkie. Ja, omrede hulle moes, want hulle moes afgesonder word, en hulle moes die hele gebied, is hulle sin gewees. Ja. Onwetend, het hulle toe op hulle vandag die regte ding gedoen, soos vader behaag het. So, nou die gode aspect. Hindoeïsme is die oudste geloof op aarde. En hakies, onthou as ons as Israelite het nie een geloof waar ons aan boord nie. So met andere woorde, ons kan nie deel uitmaak van een geloofsgroep om te sê hoe oud is ons nie. Nee. So, Hindoeïsme het geïnfiltreer in alle geloof op aarde. Omrede die hulle die oudste is, het daar baie kultiese gedinge rondom hulle ontstaan. Vat bijvoorbeeld die swastika, wat Hitler geassimileer het, en van waarvan het hy geassimileer, waarvan het gekry? By Hindoeïsme. Maar interessante ding is, op by die Hindoes. Hy is net omgedraai. Hy is een speelblad van mekaar. Reg. So, dit is een sonteken van die Hindoes, waarvan die Chinese en hulle bure dit ook wel gebruik. En haakjes noem ek weer, die 3, 6 en 8 punt ster kom ook van hulle. Ja. Ja. Die Kundalini slang
met sy chakras, anakies noem ek weer, wat sekere punte in jou ruggraat is, kom van die hindoes, wat weer die boom van die lewe by die jode dom is. Die alsiende oog, ons praat van Horus, wat die Amerikaners so lief voor is, kom van hulle. Die hindoes het hulle in 1966 besluit, of die hindoes het in 1966 besluit, dat hulle die wereld gaan oorneem deur hulle geloof en wat werkelijk sigbaar is in ons algemene lewe. Ons praat onder andere met die yoga, ja, wat ons net ervan gepraat het. So, nou dat ons weet waar allemaal geloof vandaan kom, kan ons nou verder gaan om Haasatings se werke te sien. Met andere woorde, Haasating het eerste gegoel met hun geloof beginne op aarde, en dit is by die hindoes. Ja. Of hulle een geloof daar te skep, en daarvan af het hy geloof nou, ek wil amper sê, mooi skoon en skerp gemaakt, en gebruik as iets wat hy die werkelijke uitverkore volk kan lei of mislei. Ja. So, as ons na, as bijvoorbeeld na Ismael kyk, sal ons sien dat hy 12 vorste geword het, en dat sy nageslag onder die Indiërs gaan woon het. En haakjes noem ek hier so. Soos ons kan sien, is moslims in die algemeen lichter van kleer as die Indiërs. Ismael was een wit kind van Abraham. Baie dink dat Hagar bruin van kleer was, maar men weet dat Cham, die stichter van Egypte, was en waarvan hy een wit man was. Ons weet ook dat Noach suiwer was, dus sou sy seuns ook suiwer gewees het, wat in die ark geklim het, nie waar nie? Ja. Ja. So, en verder te lees om te sê is, die Ismaelite het dus verbaster met die swart Indiërs en so ook probeer om hulle geloof te assimileer. Ja. Die interessante ding is, om te sê, is die enigste, sal men sê, breinklerige het hulle gehad het, was om die jaag in die son te wees. Toe hulle nog syver was. Kom ons los so dan. Ja. Want ek weet, Salomo het ook so gesê. Ja, hy sê wat ek is, noem my so aankyk, ek sê baie in die son. Nee, ons gaan in hakies noem ek hier so. Met aanskouwing wil ek sê dat die moslims baie hindoeïsme in hulle geloof het daardoor. Krijg, soos die christendom, soos baie ander geloof. So, kom om, kyk ons na Babylon, waar Nimrod koning gewees het, leed dit langs Indië, en wat sê dit vir jou? Ja, Haasatang het reeds in Nimrodse tyd die hindoeïsme in hulle kele afgedruk. Jare daarna het die Juda en Benjamin stamme, om ons praat van 70 jaar, in Babylon vertoef. Hulle reken dat daar so wat 40.000 gevangenes na Babylon gegaan het, die slim manne wat nou, wat ons nou getalle voor na vore bring het, reken dat so plus minus 40.000 jaar. Maar die dag toe hulle teruggegaan het, was daar slechts net 4.000, 1/10, met alle woorde, wat teruggegaan het, wat herbou het en teruggegaan het na Jerusalem. So wat met die ander gebeure, dit sal ons maar net, ons skouers kan optrek en sê hulle het maar deel geword van die regime, van die wereld daar buiten kan, die baster volkere, met alle woorde. Het die ander verbaster, dis 'n vraag, dit is daar waar die verbastering, ons praat van Jodeers, Jode, hulle hindoe en rituele gekry het. Let wel die wat achtergeblij het, en uiteindelik die Jode beginne word, het sal hulle ontstaan. So die Jodedom maak verniet dat hulle die uitverkore volk is, van wat ook al, maar in werkelijkheid is hulle die uitvinders van die onkultiese dinge, die geheimenisse, die wat weggestap het, ja, en hulle eie dinge daar geplaas het. So die Jode, ons naakies noem ek, die sodanige belichte manne, wat ooral die geheime van ander volkere steel, of gesteel het, oor die jare, meesters in die onkultiese wereld geword het. Hulle is so ontzettend rijk, dat hulle behoorlik die aarde besit. Ons sit 100% in die mag van die rijk families, die roundtable manne,
of die ronde tafel of familie, wat haar satting daar gestel het, soos ek bo uitgewys het. Hulle wou, of hulle hou, ons feeste, van die Saksers, die Israëlieten, maar op hulle maankalender, met andere woorde, pas het in op hulle kalender. Hulle kalender, ja. Hulle vier, drie van ons feeste op die 7de maand, wat verkeerd is, hulle besny, omrede hulle dit gesteel het by Isaac, Ishmael, nie so seer Isaac nie, want aan Isaac is daar hun verbond aangekoppel. Hulle blaas uit die ramshoring, wat ook nie aan hulle behoort nie, want die ramshoring kom van Isaac, en die ram wat aan die bos vasgehaak was, in die plek van Isaac, en in die plek van Isaac gesterf het. Baie volke dink allerhande verskonings uit, om hulle uit te lig as die uitverkore. Ons weet dat Yahusha gekom het in alle offergawes en tekens, wat ons voorvaders veronderstel was om te doen. Hy het nie net gekom in die plek van die lam nie, maar in alle denkbare offers. Ons lees in Matteus 5 vers 17. Moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profeet te ontbind nie. Ek het nie gekom om te ontbind nie, maar om te verval. Halleluja, te verval is baie belangrik. Right, Matteus 9 vers 13. Maar geen leer wat dit beteken. Ek wil versoening, guns, of mercy, soos in Engels is, en nie offerande nie. Want ek het nie gekom om regverdiges te roep nie, maar die wetsoortreders tot bekering. Ok, so, want ons gaan meer duidelik oorgee, so dag is ons nou die traktaatje behandel met die naam van verbond en sy teken. So, Jahwe het gekom om sy uitverkore los te kom koop, wat nog onder die ou wet vastgevang was, uit hulle kon vrykoop, loskoop, so dat dit kan volbring word, so dat dit kan regkom, dat dit alweer herstel kan kom, in elk geval. Reeds in Yahusha se tyd was baie verblei, deur verlei natuurlijk, nie verblei, verlei, deur die Jodendom, Fariseërs, skrifgeleerdes, daar lees ons in Matteus 3, in 20, 29 tot 33, tot bevestiging. Ja. Het sy Yahusha of sy disciples het nie teen vleeslike verordeninge gespreek nie, maar meer net gewaarsku teen begeertes of, en vleeslike verordeninge wat stryd voer teen die siel. 1 Petrus 2 vers 11. Ter afsluiting, vasgevang is die wat nie weet wat hulle veronderstel is om te weet nie. Hakkies noem ek hierso, dat hulle nie weet dat hulle nie weet nie, die situasie. Die wat wel weet en niks daaraan doen nie, gaan een dag voor die troon verskyn. So word wakker van, my volk van ja, word wakker om te sien, daar is wel net die een uitweg. Ja. So tot vertroosting weet ons dat Yahusha reeds kom het as ons losser en dat hy ons losgekoop het uit haar satingsmag en al sy tekens soos hindoeïsme, mohammedisme, boeddhisme, jodendom, christendom, paus, atheïsme, sononbidding, maanonbidding, sterrevoorspelling, pantheïsme, ensovoorts. Kan sê in kort was baie van hulle. Baie. Yahusha het gekom om te oorwin waarvan ons dus reeds oorwin aan ons is. Ja. Een tweede keer gaan ja kom, maar die keer kom hy as ons koning ja, om te heers oor en saam met ons in die aller, kom ek sê die duisend jaar van vrede en dan in die aller, die ewigheid wat vir ons daar laag leeg. So, kortkluts oor atheïsme, christendom en die ware kind van ja, oor hulle gods geloofsbelijdenisse en religie sieninge. Atheïs is iemand wat nie in die bestaan van een skepper, ons praat van een vader, sien of wat ook al, glo nie. Ja. Volgens hulle was gode slechts die doeltreffende afskrikmiddel wat ingespan is om die morele orde daar te handhaaf. Daar bestaan vir hulle nie so iets soos
onsigbare werklikheid. Ons praat van ons koning nie. Ja. Hulle sê, hulle dien en vereer die skepsel in plaas van die skepper aan wie die lof toekom. So die vroegste vorm van atheïsme kom weer eens uit die ou Indiese geloof, soos die kom probeer hy name uit vir ons lees. Die Jainisme en Samakya, laat het vir jou lees wees. So die oorspronkelijke hindoeïsme is of hindoeïsme en so ook boeddhisme geloof. Karl Marx en Charles Darwin, wat die voorvaders van atheïsme was, wat ons nou lang ken weg van daar die klomp Indiërs, was wetenskaplikers. En daar noem ek hulle van hulle leeftijd, met ander woorde hulle, ek wil amper sê hulle is maar selfgemaakt is, as jy my vraag. Of weggeloop het van die werklike af. Want ek het gehoor, hulle was wel in die waarheid en toe het hulle weggestap van die waarheid af. In elk geval. So hulle, is logisch, hulle moes iewers gewees het, daarom het hulle gesê, nee, maar ons stem nie saam mee, dis ook om die teenoorgestelling. So, was wat hulle werkelijk was, hulle wetenskaplis, en beïnvloed het om die evolutie te geloof, met ander woorde baie beïnvloed, om daar evolutie lering deur te gee, tot die volkere daar buiten kan. Ja. So, vir eeuwig is hulle verlore, want ja, ons skepper het gesê, laat dit so wees, en laat dit so word nie. Dan hoor baie mense sê, ja, is uit die Bobbejaane, Gogorilla ras, het die swart volkere, dat sê ek nie, dat bestapper San absoluut glad nie, so is nie. Ja, het gesprek en gesê, dit sal so wees nie. Swart, wit, en wat ook al, hy het volkere daar gestel. Ja. Ons wil nie oor ons woorde val nie. So, een Christen is iemand wat makkelijk aan die neus gelei word. Hulle eet en drink wat hulle wil, hulle trek aan wat hulle wil, hulle loop behoorlik tussen verskillende kerke en gelowe rond, want hulle glo ons eindelijk allemaal dieselfde, daarom is dit, noem ons hulle sisters kerke, soos jy dit terecht genoem het, Manie, is een geloof wat so bykie van alles ons mag glo, he. Ja. Het sê, wat sy kerk is, jy allemaal terecht. Ja, dat is allemaal is terecht. So hulle glo baie sterk in die doktrine van geloofsbelijdenisse, soos die Heidelbergse katechismus, apostoliese geloofbelijdenis, Nederlandse geloofbelijdenis, Dordtse leerreëls ensovoorts. Die NG Kerk wat so bors uitstoot teenoor sy sisters, lees toch die apostoliese wette wat ontvang is van Rooms-Katholieke Kerk. En Romeine in Joshua se tydperk, dit is wat baie mense nie verstaan nie. Jy moet weet, die Rooms-Katholieke Kerk is die wat oorgekom, die Romeine het oorgekom het in daardie tyd, en toe vra die keizer 100% vir Joshua, wat is die waarheid? Ja. Hoor julle? So met ander woorde, ons hoor duidelik dat hulle heeltemal iets anders was, wat die Israelitiese geloofs sieninge begin assimileer het en hulle sin aangepas het, hulle gode se naam ingesit en so voort. So, Christendom is een nieuwe geloof wat sy ontstaan gekry het na Joshua in Paulus van Tarsus se tydperk. Hulle glo dat jy aan een geloof moet behoort, anders is jy een atheïs. Maar soos ek nou net gelees van atheïs, wat sê hulle? Geloof ook nou, ja. So nou vraag ek die vraag, waar in die ganse geskiedenisboek, ons praat nou van die skrifte spesifiek, staan dit dat ons aan hun geloof moet behoort. Dit is het boek van een leefwijze, wat onder soek en nagevolg kan word. Of een geskiedenisboek. Ja. Dit is een gids. Praat hier die kant toe? Moe nie dat. Dit is een gids, dit is moe nie dit nie, moe nie dat nie. En hou nou opkrap in jou? Ja. Vel al, in elk geval. Ja. Dit is maar een reëlboek. Dit is een reëlboek ook nog. En wat is, jy moet lees, gaan oor wat jy moet eet, drink, aantrek, wat jy veronderstellings doen, hoe jy feeste ensovoorts doen, en wat het ons volk gedoen? Ja. En wat is ons veronderstelling te doen? Maar op die saal tyd kan die mense die historie, die wat gepraat is oor die volk en goeders, kan ook ons ook nou vat moet gebruik as een voorbeeld van wat om nie te doen nie. Ja. Want dat het baie snel van geval. So dit is een boek van een leefwijze, wat onderzoek en nagevolg moet word. Ongelukkig flankeer die uitverkore
behoorlik met die oosterse gelowe. Esegiel 16 vers 30 tot 35 vir navorsing of ondersoeking. Ja. Met die uitverkore broer, as is iemand met vaste vertroue, ek gaan net weer oor is, mense, een uitverkore broer, klink beter nie, ja. Is iemand met vaste vertroue op vader, sy, vader en sy seun Jahusha. Wat een vaste voor of een oortuiging van die waarheid het, wat deur vader geopenbaar is deur sy seun Jahusha. Hy weet dat hy bevestig is met die waaragtige skepper en hemel en die aarde. Lakies, sy naam is Jahusha. En dat hy hun vader het wat die waaragtige skepper is van die hemele. Hy glo ook, soos ek sê, ons glo ook, en weet dat Jahusha die gesalfde is van vader, wat gekom het om ons los te kom koop, ons losser met ander woorde, en wat weer gaan kom as ons koning nie om ons weer los te koop nie, daarvan af kom die probleme verby hem. Ons praat die hele tijd nou van die seun en die seun van vader. Ja, hy kom so, los te maak, hy kom te straf. Ja. Hy wat reeds in die waarheid wandel, erken dat daar een verborgen skat in die uitverkore, in die skrif te lê, dat daar een skrif gesag is en gehandhaaf moet word, dat die skrif een letterlijke verklaring is van gebeure. Hy verwerp die vergeestliking van die skrif as dit kom by ander volkere, maar wel geestelike werking onder die uitverkore volk van Jah. Hy erken die 7 dae skepping, hy weet en ken die vijandige koninkryke van wat wel aan die Satan behoort. Hy weet dat hy hun Israeliet is, dat daar hun vader en hun seun, skepper, met ander woorde skeppers, is met die naam Jahusha en die vader self. Dat daar een hemel en een aarde is. Of dat daar hemel en hemele is, want daar soms baie keer word daar gespraat van hemel en hemele, dat die evangelie van die koninkryk verkondig moet word oor die ganse wereld, dat die loskoping en vrykoping nie verlossing is nie. As loskom, ons word los weggekoop van het af. Dat die rein gees binne in hom aan die seun behoort, met dan die sodanige heilige gees, wat dit wel die seun is binnen in jou. Hy erken die verkeerdheid van vryheid van die menslike wil. Let wel, ek het wil, laat jou wil vaders wil wees, laat die wil wat nie is, sy wil is. Hy wil graag die 10 gebooie as gesag en orde handhaf. Hy weet verseker dat hy in besit is van die biologiese identiteit van Jahusha. Hy weet dat daar geen kompromie met ander volke gemaak mag word nie. Hy erken Israel se moraliteit en waarhede, of waarheid. Hy weet verseker dat hy van bo is en nie van benede is nie. Stof van die aarde met ander woorde. Ja. So, mense, die Christendom is een kultiese groep en directe sonaanbidders groep. Kom uit hulle uit en besef dat jy een Israeliet is, een sakser is. Hierdie laatste klompie goed is, mense, hulle kan altyd maar stil hou en weer teruggaan en weer luister daarna dat die punte wat ons doen. En daarom is het belangrik dat ons wel die mense moet waarsku om te sê, mense, ons is saksers. Ons wil nie eens onszelf Israelite noem nie, want allemaal in Israel, wat nou geel, blauw, pink en pers is, is Israelite. Ja. Maar nie die uitverkore kan sê, ek is een sakser. Ja, soos ons in Suid-Afrika, wat ons praat as boere, allemaal is Afrikaners. Allemaal is... Maar is nie allemaal wat boer is met die hoofletter? Nee, nee. Ek krij een plaasboer, maar ek krij een boer met een hoofletter. So, soos hulle ook sê, ek krij die Afrikaner beestras. Maar ons is nie beeste nie, ons is skapies. Ja. Ja, so enig iets verder, wat die Bybel voeg? Nee, erg van my kant af. Nie verder wegpraat, want dan die mannen mou die te ver is, nie? Ja, kom ja, wel. Nee, erg enig iets van my kant af. Julle net skrifte gedoen, en kijk, Allianz, en
kom in contact altijd met jou medebroer. Ja. Of help die andere rondom jou. Ja. Jou biologische broer. Die Israëliet, die Sakser. Die baie belangrijk is. Ach. Ja. Ons sluit, my vrou sê vir julle vrede en seën. Ek is natuurlijk Martinus de Pre, my selfoonnommer is 072-386-5286, my e-postadres is manidepre15@gmail.com. En ek kan ook net sê, het allemaal moet asblief ook net, kry jy traktaatjes en lees het ook myself, want dan gaan ook net makkeliker dan wees om dit dan te luister, saam met jy traktaatje deurgelees word. Ja. Ek gee bykie meer insig daaroor, en wat ook al probleme is, vraag, dat altijd, dat kan altijd een antwoord gee. Tuurlijk. En ons doen natuurlijk die evangeliebediening van die koninkryk van ja. En ek is gehoor om te pree. Selfoonnommer 072-1876-076. E-pos is evangeliebediening. Nee, my e-pos is evangeliebd@gmail.com. My webtuiste is evangeliebediening.co.za. En ja, vrede en seën van ons klompie. Vrede en seën van allemaal.